Al prijs de naam van de Heer. Hartelijke welkom aan een en elk een van u. Baie dankie dat u ingeskakel is bij Maranatha's live program. Die gebed van my hart is dat u hierdie uitsending geweldig sal seën, sal geniet en dat het vir u groot blessing en een groot seën sal wees. Ek gaan kyk vanavond, ek is een bietjie lekker vroeg op tyd, so ek kan een paar geliefdes by die naam roep, Susanne Roslee, baie dankie dat jy ingeskakel, Niels Fritz, Marnay Pretorius, is lekker om julle weer op die licht te sien, Bessie Swanneveld, ek het daar iemand gemis, Lean Bodies, Nelly, baie baie welkom, dankie dat jy ingeskakel is, Marleen Trou, die Here seën jou, God is bezig om jou mooi te gebruik, oral waar jy gaan, God is bezig om jou te gebruik, Bessie, wel gegroet, kom ons groet gauw van nog een paar geliefdes, en dan gaan ons begin met die bediening van die woord. Dus kom maar net een minuut, ek wil maar net so kyk wat ek my stem die beste krijg. Nou ja, dierbares, vir u wat ingeskakel is, Susan Vriend, is Suzette Venter, Suzette, baie dankie, dankie vir jou mooie sien, mense, nou die dag ek waardeer. Tannie Bokkie, baie liefde en sien vir jou ook oor, Frederik en Marleen, jylle kom nou van een Hendrik Laurens, Hendrik is blij, jylle is ingeskakel, mag die Heere jylle sien, ons gaan een speciale blessing vanavond bid oor ons sakemanne, ek het morgen ochtend 10 uur, al die boere, sakemanne, wat by mekaar gekom in Rustenburg, ons het vanmiddag 3 awesome bid hier gehad, en goodness, die kracht van die Heere, die plek gevul, ek het plat op die mat gaan le, daar is tyd wat Godse teenwoordigheid so powerful is, dat daar is net die tyd, die vlees moet nie eens in die pad wees nie, dit was absoluut een awesome, awesome oomblik, gaas groot dinge op pad, na hierdie land toe, en God gaan groot dinge vir hierdie land doen, die Heere gaan ons nie alleen los nie, ons gaan nie een klomp verloeders wees nie, we are overcomers through the blood, Desiree, skoon geseend is jy, Desiree, Johande Toy, baie, baie, baie geseend is jy, baie dankie, geliefdes, jylle is dierbaar, jylle is kostbaar, jylle het die tyd uitgekoop vanavond, om saam te kuier, en ek sal jy sê, nog nooit, het die woord ons ooit te leer gestel nie. Nelly, ek hou van die lang haarkie een, ja, hy maak so maar my skerm so kleervol, ek hou daarvan. Ansa blig nou, Ansa baie seën ook aan jou, mag die Heere hulle ryklik seën. Ek vraag een bietjie verskoning, dat ons maar net, ek sal nou opgewarm wees, Magde Erasmus, hartelijk welkom, Annikie Matthysen, Gerard Oosthuizen, hartelijk welkom, Rika Grijvenstein, as ek so vanig kyk, ja, Dorothy Cornelissen, ja, de pre, ek dink daar kan ek om vir die eerste keer reg, ok, ek moet onthou, ek het soveel licht hier om my, en as een sekere manier wat het op die lens reflecteer, nou ja, goed, baie dankie, Belinda Steenkamp, hartelike welkom, Lorraine, ek is so blij jy is ingeskakel, mag die Heere jou ryklik seën, die Heere is so lief vir hierdie vrou, en hy doen groe dinge vir haar, mooi wonderlijke dinge, mooi pad wat sy saam in die Heere stap, en, nou ja, dit is waardig om, ja, ek sê, gee altyd die eer waar het toekom, Joan van Billion, hartelijk welkom, Belinda Steenkamp, Pasty Bester, Louisa, ek is so blij is ingeskakel, Pasmaar, Louisa, ek weet nie of jy net so
kort update weer van mij kan sturen. Ga net met je zusterkie. Alsjeblieft. Ik heb nou zelf een situatie met familie. En ik zal die begrafenis volgende week doen. Daar is zo'n achterstand, daar is zo'n achter met de doodcertificaat, Dorothy Cornelissen, daar zeg ik het om de recht, is mijn troon, is mijn bij, dank je ook voor jou mooi. Je hebt altijd die mooiste stickers, die mooiste wat ik heb, dat ik allemaal bij jou, allemaal gedownload. En bij, dank je, jullie is dierbaar, jij en broer Pieter Troon, jullie is kostbaar, ons waardeer je, ik mis jullie in die gemeente. Maar voor jullie wat aan afstand hou, dit is ook 100% correct. So Louisa, als jij voor mij net kan laat weet, hoe gaat het met jouw zuster wat in jouw hospitaal is? Goed. Geliefdes, kom eens kijken verder. Ik wil nog een paar groet personen en dan gaan we direct beginnen en ons kijken. Ons kyk hoe ver kan ons kom met die bediening van die woord. Mag hierdie aand ook vir u baie groot blessing wees. Mag u baie geseerd wees. Mag u regtig ervaar dat die seën van die Here met u spreek en woorde van lewe, woorde van krag vir u deur gee. Louise, as jy kan, Angsa blig nou, baie dankie, ek is blij, is dit nou, ek dink dis nou blikkies en ja, blikkies en nie, ek weet nie wat sy res nie, ek, en dis nou my hele byname daar, maar ek begin hulle ook al optel, en nou ja, ons bid vir julle, ons dink aan julle, ons is lief vir julle. Ons het nog een beetje tijd, ons sal gou gou 'n paar groet, en dan moet ons begin om direct oor te gaan na die bediening van die woord. Die geliefde broer wat altijd voor ons die boodskappe op YouTube laai, hy het vanmorgen van my baie goeie nuus gestuur, want hy het getroud, en hy het gereken, hy sal lang wacht, maar ek dink mense het baie plek vir werk vandag, sy tyd, of in hierdie tyd, en hy gaan binnenkort vir ons kan bystaan, om die boodskappe op YouTube te laai, en daar is soveel, ek het nou met die pastoor gepraat, dit is al, hulle is nie karoo, en dit is al manier, hoe hulle die boodskappe kan kry, hulle het subscribe, en dan kan hulle die boodskappe daar gaan kyk, so, ons is bly vir die verandering, was net tydelik, maar mag die Here elkeen sien, en dankie vir allemaal sy gebede. Anne-Marie, De Lange, baie seën, en baie voorspoed, mag die Here hier reiklik seën. Anne-Marie, weer nodig, Barry, as ek het recht lees, Barry, sy dochter, Anne-Marie, ons gebede nodig. Goed, ons gaan dan vir Anne-Marie bid, vir Barry, sy dochter. Gert, Langman, baie welkom, en baie dankie. Dankie dat julle hier is. Daar is ook iemand wat dankie sê, dat die boodskappe weer gelaai gaan word op YouTube, daar is een geweldige beweging, ek dink ons struik al by die 8000 kijkers, views, in een paar maande se tyd, en dit is baie guns van die Here, en ongelukkig is dit nou goed, wat ek nie kan doen nie, maar pastoor hoef nie alles te doen nie, daar is ander wat ook in die dienswerk bezig is, om in die bediening een verskil te maak, en ons is baie blij vir die van hulle wat dit doen. So Gert, binnenkort sal julle weer, as heel wat boodskappe, en as goeie woord, wat een groot verskil
sal maak in julle lewe. Dankie vir julle geduld en mag die Here julle baie ryklik seën. Nou ja, dierbares, ons gaan bid en ons gaan vir die Here mooi dankie sê vir hierdie aand. Ons gaan nie onnodig tyd nou een kant toe sit nie. Ons moet nou tyd maak vir die bediening van die woord. En ons gaan nou lekker saam bid. Annemarie, as ek het reg is, Annemarie. Nou is Annemarie. Ok, ons gaan daar ook bid. Goed, kom ons bid saam. Dierbare Vader, in die wonderlike naam van Jesus Christus, dank ons U Here, dat ons nou na U troon van genade kan kom. Here, ons kan nie kom in ons eie hoedanigheid nie. Ons sal soos wasem, sal ons net verdwyn voor U almag en U krag, want U woon in 'n ontoeganklike lig. Maar Here, deur die bloed van U Seun Jesus Christus is ons nou bedek en is ons waardig gemaak, geregverdig deur die offer van Jesus, die Lam van God, om voor die Vader te staan. Dierbare Vader, ons dra kostbare mense op. Ek dra spesiaal nou vir Annemarie op. Ek ken die omstandighede. U weet wat die hartseer is. U weet wat die omstandighede daar is. Annemarie, waar jy ook al is, ek bid nou dat die Heilige Gees by jou sal stilstaan op hierdie oomblik. Ek bid, Vader, as dit U wil is, dat die engel aangaande haar bevel sal gee om haar te versterk, haar op te lig en haar op te tel in die magtige naam van die Here, van die leeskare. Dat sy in hierdie oomblik, Here, net sal ervaar, ergens is daar mense wat vir my bid, ergens is daar mense wat in eenheid staan, en ek dank U nou, Here, dat U 'n wonderlike werk vir Barry se dogter doen. Ek bid nou vir elke kyker, elke een wat ingeskakel is, van hulle gesiggies is U bo op die tydlyn, wat ek nie met helderheid kan sien, maar ek kan die figurering net daarvan sien. Here, U ken elke een by die naam. U het elkeen so lief. U het vir elkeen gesterwe. En Here, U gee om vir elkeen. En daarom bid ek nou in die magtige naam van Jesus, wat hulle behoefte mag wees, wat hulle nood mag wees, wat hulle pyn mag wees, wat hulle hartseer mag wees, wat hulle van nood het, Here, wat hulle uitroep is. As mense wat uitroep, daar's 'n uitroep, Here, soos wat daardie man toe U wil kom en hy vir U vra, as U wil, Here, sal U my, Lukas, sal U vir my help, en die antwoord, ek wil, ek dank U, Here, You are willing, and You are able. I said, You are willing, and You are able to help us. Here, na wie sal ons vlug? Here, na wie sal ons gaan? Die regering het nie die antwoord nie. Wetenskap het nie die antwoord nie. Medisyne het geen antwoord nie. Here Jesus, die finansiële, die ekonomie het nie die antwoord nie. The only answer is Jesus Christ. Only Jesus, I said only Jesus can satisfy this longing in my soul. En help ons, Here, dat ons minder bekommerd sal raak en minder so vastgevang sal wees deur hierdie wêreld en sy systeem en sy dinge en meer heaven-bound sal wees. En sal sê, only Jesus, dis al wat vir my saak maak. Is dat my saak sal reg wees met Jesus, wanneer ek hom op die wolke ontmoet. Only Jesus can satisfy this longing in my soul. Ek bid vir honderde andere gevalle van mense wat ingeskakel is, mense wat se name nie verskyn het nie, maar mense wat getrou inskakel, mense wat woord nodig het,
Mensen wat een bemoediging nodig het, mensen wat richting nodig het, mensen wat dingen moet antwoorden, mensen wat moet links draai, mensen wat rechts draai moet, maar ik weet niet eens van wat, maar ik dank u nou in die naam van Jezus, Heere, dat die geest en die kracht van Elia, dat profetische kracht nou, op elke een van die personen zal rust, en dat hulle nou in hulle geest sal ervaar, dis die antwoord, dis rechts, dis links, dis hierdie richting, dis wat ek moet doen, of, staan net stil, aanskou, staan stil, be still, and know that I am God. Daar stee, Heere, wat ons moet beweeg, maar dan is daar ook die geheim, wanneer ons moet stilstaan, 6 dagen het hulle gestap, nie een woord gesê nie, die 7e, Heere, op die perfecte getal, op die getal, Heere, toe staan ons stil, en hulle begin nie aanbid, en hulle begin nie shofar blaas, hulle begin die trompette blaas, en hulle begin die tamboreine speel, Heere, en hulle begin die loof en prijs, I heerlijkheid word ontketen, wanneer manne en vrouwen I begin loof, en I begin prijs, soveel so, dat die engelen van die hemelen is opdracht gegee, gaan die naal neer, en druk die mure van Jericho in die kors van die aarde in, so dat my volk reguit, vooruit, net kan stap, en die vijand verslaan, in die naam van die Heere, bid ek nou, vir een oorwinning in elke man en vrou se lewe, in die kragtige naam, van Jezus Christus, ek dank je vir geneesings, wat nou plaatsvind, Heere, ek dank je vir harte, wat nou, met tranen gesit het, Heere, en die spesie om my tranen op te droog, ek dank je, Heere, vir mense, wat nou pijn gehad het, wat ewe skielik net ervaar, maar die salwing van die Heere, het my lichaam aangeraak, ek dank je in Jezus naam, mensen wat morgen oproep gaan krijgen, wat baie goeie nuus gaan krijgen, wat hulle lang voorwacht, Heere Jezus, U is God en U is God alleen, You are God and God alone, en ons gee al die eer, al die lof en al die aanbidding, God verheerlik in hierdie uitsending, word opgelig in hierdie uitsending, be glorified, be magnified, laat ons U groot maak, die naam is groot, maar laat ons als mens leer, om dit nog groter te maak, en het uit te roep, en die weldade van die Heere bekend te maak, want die Heere is groot, ek sê die Heere is groot, en die Heere is baie goed, ons dankie vir die uitsending, dankie vir nog een uitsending, vir nog een kans, een geleentheid wat die woord verkondig mag word, Heere, wacht ons oor bybels en die woord van God oor die lengte en breedte van die continente kan stuur. Ons weet nie hoe lang, ons weet nie hoe lang, maar dit weet ons, ons het vanaan. En ons sê dankie, vir vanaan. Seën hierdie aan is my gebed en een machtige salwing in die naam van Jezus Christus en die volk van die Heere sê, Amen. Amen. Prys die Here, die van julle wat ingeskakel het, die Here seën julle baie, baie ryklik, mag hierdie aand vir wonderlik wees. Ek het gisteraand vir u 2 kodes gegee, my WhatsApp, ek het 'n fout gemaak, of dis iemand wat iets gedoen het, my WhatsApp is weg, hy's gone, ek sal môre mense kry om my te help by die bid hier, net voor ek om my afsit, ek weet nie of ek iets verkeerd gedoen het nie, maar my WhatsApp is nie daar nie. Nou ek het vir 2 kodes gegee, ek kan nie die kodes oor my WhatsApp, dis die rede hoekom ek het nie oor my phone wil aanstuur nie, daar is mense wat vir my dopvou. Selfs nou, terwijl ek jou in die oog kyk, is daar mense wat met u wil, en mense wat nie gelukkig is nie, en mense wat nie baie tevrede is, verkondig word. Maar ek dank God vir die kans en die geleentheid wat ek heb, in die naam van Jesus Christus. Ek maak geen vijand nie, ek is een vriend van almal, maar ek is een vriend van die Here. Ek is een vriend van die Here.
Ek is 'n vriend van die Here en dit onderskei jou van die wêreld. Dit onderskei jou onmiddellik van die wêreld. So ek gaan nou hierdie kodes weer vir u gee. Dit kan nie help om te keer dat ongewenste, ek weet nie wie die mense is nie, ek wil ons stel nie belang nie, maar hulle stel baie belang in jou belange. Daar het, daar het talle mense, kyk hoe gaan die hartjies op, mense is so dankbaar vir hierdie deurbraak. Dat, ek denk vir 1.5-2 ure het die voor net so bly gaan, wat mense sê, pastoor, dankie, nou kan dit nie weer gebeur, dankie, nou kan hulle nie meer dit in die hande kry, nou ek myself het testrank gehad, waar 4200 rand net so zoek verdwijn, $250 in Istanbul. En toe ek die bank bel, toe sê hulle, maar jy het gepurchased, toe sê ek, hoe is dit moontlik, ek sit in Rustenburg, hoe kan ek in Istanbul, ek was 2 jaar terug, was ek met die tulpe feest daar, nou ja, somewhere, somehow, het iemand iets, nou ja, en die bank was baie behulpzaam, ek moet sê, ek het baie respect vir Capitec, want werkelijk, hulle het net so gehelp. Hulle was absoluut so behulpzaam, so prachtig, wat dit gewoonlik gesukkel is. Nou luister nou mooi, ek gaan nou maar weer vir u dit wys, maar nou verstaan het waarvan julle sit, is het nou agterste voor om. So ek gaan dit nou vir jou reg lees, as jy nou een fotootjie neem daarvan, of wat ook al, of dit dalk gauw neerskryf, skryf het dan net reg neer, of verstaan, jy moet het nou van, soos jode, van rechts, na links af, vir julle lees, vir my is het van links na rechts, nou gaan het net vir jy lees, dan gaan ek het vir jy wys, as jy die kode insit, hashtag, 002, hashtag, dan gaan hy een sekuriteit systeem en hy sal vir jou security ok, en dan druk jy bel die nommer, jy bel #002, jy bel hom, en dan gaan hy vir jou een veiligheids security iets gee, en jy druk ok, dan is jy reg, en dan het jy nog een nommer wat jy bel, is 2 nommers, die ander nommerkie, hy is baie klein, ek het nie een grote sterkie gekruis, dit, sterkie, #62, so, as jy dit nou nie gekry het nou, moet my nou nie bel vir dit, want ek kan dit nie vir jou stuur nie, ek het dit duidelik gemaakt, ek gaan niks oor die lig stuur nie, want daar is een rede, daar is een sekuriteitsrede, jy kan teruggaan na die Facebook toe, en jy kan maar net die boodskap gaan opsoek, en dit sal definitief daar verskyn. So met liefde wil ek het vir julle gee, verskoon nou maar hierdie onderste, kom ek kyk gauw, ek weet nie, soos wat die screen vastgehou het, het hier paar woorde onderby gekom. Ok, kom ek hou het gauw vir julle so. Ok, nou vir julle is het nou agterste voor om, maar as ek het reg lees vir julle, luister nou mooi, #002, dan sê, dis die eerste nommer wat jy bel, na dit bel jy die tweede nommer, sterkie, #62, alright, kan jy dit sien, as jy die foto wil neem, of jy gauw afskryf, jy is sekerlik een paar by mekaar, wat dalk iemand anders het gauw net kan afvat op die foon. Goed, ek beloof, as ek mooi onthou, sal ek het hier in die einde weer vir u gee, dat u dalk intussen net gauw neerskryf. Asseblief onthou, dit sal, as jy dit dan nou nie gekry het nie, kan jy net na Facebook toe gaan, dis reg aan die begin van die program, en jy hoef nie die hele program deur te gaan nie. Luister, hierdie 2 kodes gaan vir jou help, dat ongewenste mense, en hier is baie lelike mense, hier is ons ouwens wat betrokken is met seks, en
perifere, hierso is baie horrible en terrible mense, wat mense, wat toegang het tot mense se voor. As jy daar ingesit het, hulle het gedink hulle is slim, dan is jy slimmer. Nou, ek hou daarvan as die Here so werk, want die Here het altyd beloof, ek sê het beloof, hy sal ons nooit onbekend, of kom ons sê het eerder so, ons sal nooit onbekend wees met die vijandse planne. Is het recht so? Ja, hy het sy manier en sy ways, maar ons het beter om te doen. Goed, ek gaan begin by ons tekst, wat ons gestaan begin, ons het hierdie eenheid en hierdie wonderlijke vreugde van eenheid en eensgesindheid moet ons beter verstaan en ons van uiterste belang dat ons het beter sal verstaan, goed sal verstaan, dit is regtig van belang. Goed, ek gaan nou vra dat julle vir my kans gee dat ek hierdie gedeelte vir u mooi deurbreek en dan gaan ons gou na die punte deurwerk toe. Dit is in Filippense 2. Hier is 'n amazing gedeelte. Filippense 2 van vers 1 en dan gaan ons reg deur probeer lees tot by 11. Maar ek sal vir u die nuggets, die golden nuggets sal ek vir julle uithaal. As daar dan enige troos in Christus is, as daar enige vertroosting van liefde, as daar enige gemeenskap van die Heilige Gees, as daar enige teerheid of ontferming is, maak dan my blydskap volkome deur eensgesind te wees en dieselfde liefde te hê, een van siel en een van sin. Nou, kom ek gee gou vir die goud hierin. Apostel Paulus sê, jy twyfel en jy sukkel in die area van iets wat gebeur het, enige troos. Party mense treur vir jare en hulle kan nooit oor iemand se dood kom nie. Nou, die apostel Paulus is wonderlik, hy is soos 'n advokaat, hierdie is soos in die jury. Hy vra die vraag, as daar, en dan moet daar die pleidooi kom. Hy vra eers al hierdie, as daar enige troos, nou dit kan in enige area wees, het kan selfs iemand wees wat jou te na gekom het, het kan ook in die familie wees, iemand wat jou te na gekom het, iemand wat jou seer gemaakt het. Hy gaan verder, enige vertroosting van die liefde. Met ander woorde, daar is een ding om iemand te troos en iemand daar by te staan. Maar as jy dit met liefde en met passion doen, dan is die healing en die helingsproces baie vinnig. Ek vat het so, ek kan laat sê nou maar Louis is 4-5 jaar en hy hardloop hier oor hierdie persiese mat en sy voet haak daar en hy vrillings daarvoor en hy val en ek sit hierso, ek is besig daar om TV te kyk of wat ook al en sy kop mis net die klavier wat daar staan. En dan kan ek vir hom sê, toe my seun, is okay, alles is alright my seun, alles is okay, is geen probleem, alles is reg, nee. Hy het 'n traan gestort of twee, maar ek het hom vertroos. Vertroosting, dis vertroosting. Maar, hy kan geval het en hy kan gehoor het, hoe klap sy kop teen die teels, gelukkig vir die mat wat tussenin is. En ek sal wat ek doen en waarmee ek besig is, sal ek neersit, sê nou maar ek het was besig om Bybel te lees. Ek sal die Bybel neersit, ek sal gaan, ek sal hom optel en ek sal hom vashou en ek sal hom los, laat hy sy hart uithuil
Ek sal hom pet op sy rug, dat hy net daar naby het, en hy vertroosting, daar die tere, daar die troosting, maar dis vertroosting in liefde. Nou dit maak een verskil. Is dit nie amazing, hoe die Heilige Geest, jy weet, hierdie diep here, hierdie diep waarhede, dit is die Heilige Geest wat dit oopmaak. Dit is nie mense kennis nie. As jy gedink het ek as mense ken, nee, dit is die Heilige Geest wat net het oopmaak. Dit is die verskil. Ek nog nooit so gesien nie, nog nooit so verstaan nie. And amazing, hier kom die Heilige Geest, maar jy sien, ek het een dag achter die rug, my goodness, ek het een tyd met die Heere gehad, ek dink jylle het sommer by die intree gebed gehoor, I'm on fire. So, daar is, hy sê, as daar enige troos, enige troos is, ek kan om troos, of dan sê enige vertroosting van die liefde. Nou ek weet nie wie van julle, en ek weet nie wie van julle wat nou ingestel is, en wie wat nou ingeskakel is, daar kyk jy hierdie program 2 weke na, dat hy opgeneem is, maar jy het daar die liefdevolle vertroosting nodig, bid ek nou in die naam van Jesus, dat die regte persoon jou sal bel, of die regte persoon by jou sal kom staan, of die regte persoon net sal verstaan hoe jy voel. Nie vir jou vrou hoe jy voel, dis onmoontlik, daar is sekere dinge wat jou so seer maak in die lewe, hoe kan jy vir mense vertel? Hoe kan jy vir mense vertel wat het jy deurgegaan? Die Here verstaan, hy sê daar die vertroosting van die liefde, en dan gaan hy verder, is daar enige gemeenskap van die Gees is, met ander woorde, as daar enige inspraak is, een plan, een doel, die Heilige Gees weet precies hoekom ons dit deurgaan, en hy help vir ons intree met gebede voor die troon van God, so as daar enige plan of doel, gemeenskap beteken, daar is een plan, daar is een doel, ek het nou geval oor hierdie ding, maar ek kan nie verstaan hoekom nie, ek kan nie verstaan hoekom nie, daar was nie enige rede daarvoor nie, maar die Heilige Gees, as jy in gemeenskap beteken, as jy in die Heilige Gees ingehaak is, as jy begin bid, en in die Heilige Gees vraag, dan sal die Heilige Gees vir jou later wys, daarom moes jy dit deurgegaan het, want dit is die plan en dit is die doel, dit is hoekom dit gebeur het, ek het deur baie hartseer en pijn, julle weet myself, julle self, en ons het over die oomblik kon ek dit nie verstaan nie, I cannot understand it, ek het nie antwoord, as jy vir my gevra het jy antwoord, sê ek nie, ek het nie eens idee, ek het nie idee wat aangaan nie. Hy sê, maak dan, jy sê hierso is die punt wat ons nie moet mis nie. Want jy weet, die lewe kan jou seer maak, en as jy nie getroos word nie, dan struggle jy in die lewe. As jy nie die liefdevolle vertroosting ervaar nie, deur die Heilige Gees, dan suffer jy, jy suffer in silence, om die waarheid te sê, en as daar geen teerheid is, die teerheid is net iemand wat sê, moet nie bekommer, ek weet hoe jy voel, ek het ook so verlies gehad, ek het ook dit deel gegaan, die innige teerheid en ontferming, hy sê, as dit, want dit is asof hy, onthou, hy was 3 keer, die apostel Paulus was 3 keer met die kats geslaan, 1 keer het hulle hem gelos vir dood, het gereken hy is dood, so ek kan hoor hoe roep hy uit na sekere dinge in sy leven, wat daar niemand mag gewees het nie, hy sê, maar as daar is, want hierdie is soos een opening, hierdie is nou soos een wond, wat oop is, en die roof,
dit voel vir my of die roof nie wil mooi herstel nie, en of die wond nie mooi toegroei nie, en ek sit met hierdie as, as daar een bykie genade is my, as daar een bykie teerheid is, as daar een bykie ontferming is, dan vraag Here, maak hierdie troos wat ek nodig gehad het, hierdie inge vertroosting wat jy dalk nooit gekry het nie, wil jy nie dit, wil jy nie deur die gees vanaand, daar die innige teerheid vir my skenk, die ontferming, net die ontferming, wat net sê, it's okay my child, it's okay, al het allemaal alles jou leed, ek is met jou, ek is saam met jou, ek is met jou, jy is nie alleen nie, jy is in hierdie situasie, en dis waar hy uitroep, waar hy sê, as daar is, as daar troos, as daar vertroos, as daar liefde is, gemeenskap, soos ek sê, hierdie is goed wat die Heilige Gees nou oopmaak, soos ek sê, ek kom van een bitterjaar wat goodness, het, ek het net die vuur van God ervaar in die profetiese gezicht wat hy vir my gewys het, was so in lijn met die mens wat daar was, dit is net amazing, nou luister mooi wat hy sê, maak dan my blijdskap volkome, met ander woorde, weet jy wat, jy is mens, maar jy is nie heel nie, daar is een stuk van jou, daar is een stuk van jou wat suffer, daar is een stuk, kom ek sê, kom ons sê, jou hart is 100%, sê maar 80% van jou hart is fine, daar loop alles oké okay en is alright en is dit, maar 20%, ach kom ons maak het minder, ek is, meestal van die tyd is ek maar bezig met die woord en dinge van die woord en bezig om mense buiten te staan en dit en soveel so dat my phone kon vandag nie eens alles hanteer nie en alles, maar ek moes ja, wel, toe ek van die vergadering afkom, toe is my phone heeltemaal pap en ek moet uitsaai oor half, ek het bijna half uur gehad gekom om gereed te maak en ek vraag net hierdie eenbaarheid, enige, ek, dis wat ek wil sê, so die meeste van die tyd is ek maar bezig met geestelike, maar dat is 5%, dat is 5%, 5%, ach, dis niks nie, nie wee wat, het maak saam, dis die 5%, wat jy nie aan aandag gee nie, dis die 5% wat nooit enige troos, dis die 5% van enige vertroosting en liefde, dis die 5% van geen direction, die gemeenskap met die Heilige Gees, waar die Heilige Gees vir jou sê, links, rechts, jy moes maar so tas in die donker en maar voel hoe jy jou kant in die lewe gaan kry, maak dan my blydskap plus die 5% volkome, daar sê, dis wat dit beteken, maak my heel, kan hierdie man en vrouwe vandaan bin eerlijkheid in hulle harte uitroep, ek het vandag ervaar in die bitie, ek het op een stadium gelukkig al het een mat af ter die podium gesit, ek het op die mat plat gaan le, want die heerlijkheid van die Heer was daar, het gevra dat die worship sal le, en God het so amazing ingetree, my geliefde broer en sister, God woon onder die lofsange van sy volk, en God maak herstel, God herstel, en in die kring later, dus die kring groter maak, en ons vir elke continent oor hierdie aard, bid, oor hierdie planeet aarde,
begin ons intree, my broer, my sister, luister mooi, God is in die bezigheid om harte heel te maak. Ek sê, God is in die bezigheid, dat is te veel mense, wat met soveel hart, alles is oké, okay, maar dis hy 5%, dis hy klein bietjie, wat ek weet nie wie, my ma is nie, ek weet nie dalk, ek hoor hierdie een persoon wat praat van sy pleegouers, hy weet nie wie sy ma en pa is nie, en al, en ek kan hoor, dit het een ander toon, dalk iemand wat, ek het al hoeveel keer mense, wat hulle het nog nooit vrede gemaakt met hulle pa, of met hulle ma nie, en dalk is hulle al dood, dan wil ek vir jou sê, ry na die begraafplaas toe, ek weet, is net die oorskot daar, maar at least kan, en gemaakt een belijdenis daar, dat die duivels, en die macht, en die bose geest, en die licht, geen houvast meer verder oor jou kan hee, dat jy kan sê, ek is vry, van hierdie seer, van hierdie pijn, van hierdie verskrikkelike teerheid, en ontferming, wat ek nodig het, maak my blydskap volkome, deur eensgesind te wees, en diezelfde liefde te hê, een van siel, en een van sin, gee die Heere lof in hierdie plek van aanbidding, halleluja, een van siel, en een van sin, moenie iets doen, uit selfsug, en nou keer hy ons, nou help hy ons, nou geef ons die antwoord, hoekom kry mense sy harte seer, hoekom maak ons ander mense seer, hoekom is ander mense sy harte seer, het is nie noodwendig wat hulle iets verkeerd gedoen het, dis dalk iets wat jy verkeerd doen, en jy met jou holy self kom nie eens achter nie, moet jy iets doen uit eie selfsug of ydele eer, met ander woorde, wanneer werkelijk eindelijk vir hulp vraag of iemand nodig het, en jy uitreik, dan is daai persoon al ewig op daai ou perkie. Wie wat sy perkie se naam? Besig. En ek het vir julle al gesê, miskry is ook besig, as die heel dag besig. Los jou besig so bietjie, en raak net stil vir oomblik, en raak bietjie sensitief, want God wil jou gebruik, maar as jy nie sensitief is vir die gemeenskap van die Heilige Gees, dat hierdie boetie of hierdie sissie wil dalk net iets vir jou vraag, of wat ook al. Daarom nou bewaarskie ons, moenie iets doen. Luister, elke keer wat het net oor jou gaan, ydele eer is selfsug, luister, laat ek nou vir jou vertel, jy gaan iemand seer maak. Of dit gaan jou vrou wees, of dit gaan jou man wees, of dit gaan jou kinders wees, wat jy nie tyd voor gehad het nie, of dit gaan jou vriende wees, of dit gaan jou kerkmense wees, of luister, ydele eer, selfsug, dis die spirit van die wêreld, dis die spirit, die hele wêreld, is so besig, en kyk wat sy gemors is die wêreld in, want niemand het meer tyd vir enige troos nie, niemand het meer tyd vir enige vertroosting en liefde nie, niemand het meer tyd vir enige gemeenskap, om deur die Heilige Gees iemand te bedien nie, niemand het meer tyd vir hy innige teerheid, of ontferming, sê Jette, jy het baie op jou hande, ek is daar om jou te help, ek sien jou bystaan, dis nogal, ek weet jy het baie op jou, maar ek is daar om jou by te staan, daar ontferming, hy vraag al hierdie vraag, en dit wat hom seer gemaak het, hy geef ons die antwoorde, hy sê die antwoord is, maak dan, met ander woorde, ek is nog nie, maak dan, dit moet nog plaas vind in sy lewe. Hy sê, maak dan my blydskap volkome. Is die manne en vrouwe vanaand, wat die woord van die Here hoor, ek hoor die Heilige Gees baie, baie, baie duidelik hierop.
I can feel it. He wants to make you whole. He only, I said, He only can make you whole. I don't care what it is. Ons is te veel mensen wat met gebrokenheid loop. En mensen is kwaad, mensen is frustreerd, mensen is geïrriteerd, mensen is rebels. Wie waarvan kom het vandaan? Wat hier goed? Dat is die oorzaak. Het is so opgekroppen, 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 opgedrukt en jy is maar geleerd. Slik het maar, slik het maar, slik het. Somewhere, somehow, gaan die prop afblaas, gaan die stoom afblaas en dan beland jy in een kliniek of jy beland in een hospitaal of beland in een plek waar jy nie wil wees nie. Voordat jy daar kom, kom by Jesus uit. Kom by Jesus uit. Only Jesus can satisfy this longing in my soul. Maak dan my blijdschap volkome. En wat sê hy? Want ek het al hierdie paaikies, ek het al hierdie paaie wat hier deur my kop hardloop. Hy sê, bring het alles saam. Oor mooi wat die Heilige Gees vandaan vir ons leer, deur eens gesind te wees. Wie wat betekent eensgesind? Om focus te hê, om gefokus te blijven. Wie betekent kan soveel goed oor my kom en aan my toe kom, dat het, ek weet nie of ek links, ek weet nie, en wie wat, ons los, we lost our joy. Wanneer laas het jy lekker gelag? Lekker uit jou maag het gelag. Ek hier as mense wat dan nou van hou, as ek lag, ek gee nie om nie, as ek die joy van die Here het, niemand gaan dit keer nie. Dit het my baie gevat, om my daai smartvolle tye uit te kom. Ek is hier genoeg smart, genoeg pijn in my lewe, om so sier te wees soos jy. Ek meen genade, jy so sier die gaten in jou kouse trek toe. Ek sê, jy so sier die gat in jou kouse trek toe. Party is toch so, hulle is so, ach, come on. Let go and let God have His wonderful way. Hy sê, let go and let God have His wonderful way. Dis wonderlik om vry te wees. Ek sê, dis wonderlik om vry te wees. Maak my blijdskap dan volkome. Wat hierdie selfsug, hierdie eile eer, weg, maar in nederigheid, moet die een die ander, hoor ag, as homself. Nou ek het nou vandag die worship gelei, by die bidie, maar daar was pastoors vrou, wat een baie, baie, baie fantastische stem het, en wat opnames doen, hulle het ook een recording studio. Nou, volgens my, moet sy die leiding vat, ek sal die begeleiding gee met die klavier. Sy het gesê, nee, pastor, jy vat die leiding, ek sal invul in dit. Goed, ons het agreement gekry. Maar wat het daar gebeur? Die een, ach, die ander een hoor. My titel het niks daar te doen nie. Ek acht die hoor, want ek weet daar het een fantastische stem. En wat amazing was het, dit was net amazing, dit was net amazing. Ons het begin hadden, begin sit om sing, tot ons in een nieuwe lied begin sing. En dit baie lang plaas in die bediening gebeur. Moet iets net selfs, edele eer, maar in nederigheid, moet die een die ander hoor, ach, jylle moet nie elkeen na jylle eie belange omsien nie. Hoeveel van ons kan regtig vanaand met 'n oop hart sê, ek is nie skuldig aan hierdie een? Hy sê, julle moet nie, julle moet nie, elkeen, jy sien, dis elkeen, oor sy eie
belangen omsien. Nou maar pastoor, as ek nie gaan omsien, wie gaan nou omsien? Hoekom dien jy die Here? Jy is mis nie alleen nie. Jy is mis nie alleen nie. Ek het nou die dag met Lorraine McDonald gepraat en iets gesê en sy sê, ek is nie alleen nie, want die Here is met my. Dit is wonderlik. Ons bekommer ons betykie so oor dinge en goed is, en dan vergeet ons wie wat, die Here is met my. Ek sê die Here is met jou. Die Here is met jou. Hy sê, jy wil nie elkeen die hele eie belang omsien nie, maar elkeen ook na die ander sin. Het jy vir 'n oomblik dalk vandag jou koffie neergesit om dalk net die ou persoon te help wat sukkel om koffie en suiker in te gooi en dalk net daai persoon te help stoel uit te trek, daai persoon te help? Het jy dalk iemand wat gesien sukkel het op 'n stoel kom, net gou-gou jou goed eenkant gelos, net opgestaan, gou-gou daai persoon sê, "Please, can I just give you a hand?" Weet jy wat, is wonderlik om so deur die lewe te gaan. Dit is verskriklik wonderlik om so deur die lewe te gaan. Maar ons het soos 'n perd, net so tunnelvisie geword. En ek, as ek sê ons, dan algemeen ek nie. Hier is baie kostbare mense van julle wat baie kostbare dinge doen. Pastoor, hoekom is hierdie so belangrik? Weet jy, as hierdie beginsels weer in orde kom, in die kerk en in ons lewens, het jy geweet, dan gaan die krag van God begin werk. Almal vra, waar is die wonderwerke? Waar is dit? Die krag van God gaan begin werk as ons die beginsels begin nakom. Ons dink is groot, heavy, vreeslike, geestelike dinge. Ons nee. Dit is die basics. Ons het die basics oorgesien en ons wil oor daai hekkie spring. Nie ons wil by die hoe luister. Kom ons by hierdie. Laat die kerk weer glimlag. As ons mekaar sien, ons is bly. Ek is so happy as ek julle sien, want julle maak, ek kan voel in die gees hoe julle trek uit my. Ek kan dit voel. En dit bring 'n blydskap. Dit bring 'n joy unspeakable. Nou as hier afgesit het, finish gedruk het, sluit ek die deur, sit die ligte af, sit alles af, stap 'n kamer toe, maak klaar, kry klaar, dan sit ek alleen, sit die lig af. En dan ek al hierdie pragtige memories van al hierdie dierbares wat ek hiervoor gehad het om te kom bedien. Is dit nie joy nie? Dis baie joy, unspeakable. It's unspeakable joy. Oh, halleluja, want hierdie gesindheid moet in julle wees. As dit moet is, dan moet dit wees. Dit moet. Dis nie my geaardheid nie. Jy weet, ja, maar ek is nie so tipe mens nie. Ek is nie so groot gemaak nie. Ek is nie daai tipe. Weet jy wat, as jy weergebore is, dan is jy weergebore, dan is jy uit God se familie gebore. En dan het jou conduct en jou attitude gaan die wees en die gesindheid wees van die koningse. Sy naam is Jesus Christus. Hy sê, want hierdie gesindheid, in ander woorde, hierdie gesindheid moet in julle wees, wat ook in Christus Jesus was. Hy wat in die gestalte van God was, het dit geen beroof geag om aan God gelyk te wees, maar het homself ontledig deur die gestalte van 'n dienskneg aan te neem en aan die mense gelyk te word. Kan ek 'n illustrasie vir u gee dat jy nooit vergeet, want hierdie is 'n baie powerful skrif. Hoe Jesus, wat in die gestalte van God, hy wat gelyk aan God is,
Onthou, daar's geen onderskeid. Daar's geen onderskeid in die Godheid nie. Hy wat gelijk aan God gelijk is, maar het homself ontledig, met ander woorde, hy het al die heerlijkheid, al die heerlijkheid, dis wat hy in die tuin van Getsemane gebid het, wat hy so verlang het. 33 jaar, 33 en half jaar, op die aarde, hy sê, Vader, verheerlik my, met die heerlijkheid, wat ek by u gehad het, voor. 33 en half jaar, wat hom ontledig het, en het die gestalte aangetrek, die struggles, noem het van die lewe, he dealt with it, hy weet hoe voel dit, hy weet hoe voel emotionele teleurstelling, hy voel, hy weet hoe voel dit, om door die naaste betrei te word, hy ken alles. As ek dit in hierdie met groot respect en met toestemming mag vraag, vir u kan verduidelik die almag en die grootheid en die geweldige heerlijkheid wat Jesus neergelê. Die Bijbel sê, maar hy het homself ontledig door die gestalte van een dienskneg aan te neem en aan die mens gelijk word. Luister, as ek en jy, en ek, hier is net een voorstel, dit is een baie power voorstel, maar dit is die beste wat ek kan denk. As ek so vat in grootte en in gestalte, en hier so, hieronder, op die vloer, hier by my voete, hier tussen die mat, so daar rykie meerkies loop, dan sien ek hierdie een meerkie trek die broodkolkie daai kant toe, en dan kyk ek, dan sien ek die ander meerkie trek die ander broodkolkie toe. Nou sou ek net my hand vat, net my vinger vat, en vir daardie voorste meerkie probeer wys, dan sou net die skaduwe van al hierdie ligte so swart donker kol bo oor daai klein man is een spikkelkie, meerkie gegooi het, hy sal dink genigtig, wat is hier so, een donder weer op pad, as ek het kan vergelyk, nou vir hoeveel jare, recht dier die Oud Testament, dier die profete, het God probeer praat met die mens, gepraat met die mens, maar die mens wou nie luister, dan stuur die Heere die, dan maak hulle dood, en die enigste oplossing was, Jesus gelijk aan God, moes homself ontledig, in sy almag, in sy grootheid, en weet jy wat, met respect gesê, hy het gelijkstaande geword, aan, wat is ons? Ons is een meerkie, daar onder op die vloer. Hy het hierdie groot glorie, vat my gestalte, maal het met 1000, hy het daai groot glorie en heerlijkheid gelaat, hy het gelaat op sy troon, hy het ontledig, en het die gestalte van 'n mier aangeneem. Wie hoekom? Want dier al die jaar, en die profete het dit gesê, jylle moet dit doen, jylle moet bekeer, jylle moet dit, en hulle wou nie luister nie. En toe kom Jesus in die gestalte van mens, God homself, ontledig, maar het homself, die gestalte van 'n mens, aangeneem. Hy het, die Bybel sê, hy het nie roof geacht nie, met ander woorde, hy het nie eens as 'n vernedering geacht. Roof beteken, ek is beroof van hierdie heerlijke glorie en heerlijkheid. Goodness, ons praat van ons praat van Jesus. Hy is die skepper van hemel en aarde.
Hy het nie roof, maar in ander woorde, hy voel nie, jy weet, ek is so beroof, dat ek nou dit alles, nee, hy het nie roof geag nie. Hy het 'n eer gesien, om 'n muur te word soos ek en jy. Gebore net soos wat die mens, en toe het hy opgegroei, en op 30 jaar, 30 is die getal van volwassenheid. En toe hy die ouderdom van 30 bereik, die stap in na die Jordaan, hy word gedoop, deur Johannes die dooper, sy voorloper, wat gesê, ek doop julle wel met water, maar hy wat kom, hy gaan julle doop met vuur. Halleluja. Halleluja, we need the fire. We need the fire more than ever. En dis wat jy ervaar vanaand, reg deur hierdie uitsending. Reg deur hierdie uitsending. We need the fire. Wat doen die vuur? Dat brand al die stoppels en die hooi en die goggas en die spinnekoppe en die goeders moet pad gee. Die vuur maak skoon. Vuur maak skoon. En hy word 'n muur. Vir 3,5 jaar loop hy langs die seashore van Galilea in Jerusalem en buiten Jerusalem. En hy verkondig die evangelie van die koninkryk. Hy sê die koninkryk van God het naby gekom. Die koninkryk van God het naby gekom. En mense het duisende tot bekering gekom. En mens is deur hom gevoed, en mens is deur hom, so ver as wat hy gaan, het hy gesond gemaakt, want die Here wil graag hy moet gesond wees. Hy wil graag hy moet gesond wees. Hy het allemaal gesond gemaakt. Jesus het nooit by een sieke voorbij gestap as hy nie gesond gemaakt het nie. En die woord van die Here sê, alles moes beskrywe word, wat Jesus op aarde gedoen het, sal die boeke van die wêreld het nie eens kon bevat het nie. Jesus was besig. Hy was besig, maar hy was besig met sy vader se werk. Hy sê, ek is besig, maar hy sê, kan jy nie verstaan, ek is besig. Ja, dis ook maar, toe Petrus iets sê, Petrus, jy bedink die dinge van die duivel, man. Jy bedink nie die dinge van die koninkryk nie. Jy jou gedagte is heel op 'n ander koers. Get behind. En hy kom vir 3 jaar, en hy wys vir die mens, julle het gesê in die ou tyd, 'n oog vir 'n oog. Ek sê nou vir julle, gaan lees Matteus 5, daar van Matteus 5 af, begin Jesus die koninkryk, sy beginsels uitlê, hoe jy en ek moet lewe. Jy het in die ou tyd gesê, iemand jou oog uitgesê het, nee, jy jou kans, steek sy oog ook uit. Jy het in die ou tyd gesê, 'n oog vir 'n oog en 'n tand vir 'n tand, en jy het in die ou tyd gesê, klap op jou regterwang. Nou ek het daai stuk in die Bybel gelees, daar staan niks daarna nie. En in hierdie lewe wat ons nou in lewe, op die regte, draai die ander kant, daai nog. Is jy klaar? Ek het jou nog steeds lief, met die liefde van Jesus. Dan het die blydskap van Jesus in my gestalte gekry. En Jesus het vir 3,5 jaar, soos 'n muur, precies vir die mens gewys, dis die kandak, dis hoe jy deel, dis hoe jy met die vrou werk, dis hoe jy met dit doen, dis hoe jy met jou vriende werk, dis hoe jy met jou disciples werk. Nou is jy nie met my disciples nie. Jylle is nou so close. Jylle is nou my vriende. En hy wys ons al hierdie voorbeelde. En hy sterf aan die kruis. Hy betaal die volmaakte prys met sy kostbare bloed. En op die 3de dag, toe staan daar nie weer 'n muur op nie. Nee, daai muur het agtergebly. Hy is weg, hy is God, die doeke is opgevou. Toe staan hy op in die glorie en die
glorie, rijke heerlijkheid, als die verhewe Christus, wat Satan oorweldig het, wat die sonde sy angel uitgetrek het, dit gebreek het, en gesê het, sonde dood, waar is jou angel? Sonde is gebreek, oh goodness, en hy kondig aan, nou sal jy, wat sterwe nie eers sterwe, jy sal dit een tree oorgee, en jy stap reg uit in die lewe, want Jesus was bereid om sy heerlijkheid te verlaat, te ontleder, om een mens, een muur te word, maar oh, dank God, hy het opgestaan op die derde dag, in heerlijkheid, en die hemel, die woord van die Here sê, al die gereders, het saam met hom opgevaar, en hy het sy eerste gaf, sy eerste oorwinning het hy hemel toe gevat en voor sy vader geplaas en sê, my mission is complete, but there's still one. There's one outstanding. The flesh of the people. Die vlees, hierdie vlees. The flesh is the last. The last battle to fight. En wanneer ek en jy daai oomblik gaan betree, dalk gaan dit nog in die lewe wees, ons weet nie. Jy gaan jou oog toemaak, en jy gaan hierdie vlees nalaat, en jy gaan met 'n verheerlikte staat, in 'n verheerlikte staat, soos die Here Jesus self, ons het daai skrif gesê, ons gaan wees soos Jesus. Gaan jy in 'n verheerlikte staat wees, en voor die Here kan verskyn. En dan, then we can face Him, face to face. En net aan sy voete val en vir hom dankie sê, dat hy sy heerlikheid verlaat het, bereid was om hierdie verskriklike nederigste plek van 'n mens te kon vat. Maar dank die Here, toe hy opstaan, toe staan hy weer op in sy heerlijkheid. Hy het nou 3 dae van tevore in die tuin gebid, Vader, verheerlik my met die heerlijkheid wat ek voorheen gehad het by u. Met die opstanding, toe staan Jesus op met daardie verheerlikte liggaam. Hulle dink die deure is gesluit en die vensters, staan Jesus in hulle midde. Hy sê, waar is Thomas? Hy sê, is nie hier nie. Sê ek wacht vir hom. Die volgende geleentheid, hulle dink die deur in die vensters is gesluit, nie een baksteen muur, nie een dak, nie een deur, nie een venster, niks kan hom terughou, want hy is all God by himself, in een verheerlikte staat, en hy staan in die midde, en hy sê, Judas, hy sê, kom, Geef me Johan, want Johannes, Judas, wil ek, en sê, ek sal nie glo, ek hoop nou net nie, ek verwar, Simon, ja, ok, maar jylle, hy sê, ek sal nie glo, as het nie self sien nie, hy sê, geef me Johan, ongelooflik, Thomas, Judas het verraai, Thomas het nie geglo nie, hy sê gee jou hand, en hy druk sy vingers in daardie wonde, en hy ervaar wat Jesus deurgegaan het. Jesus lig sy bokkleed en sy onderkleed om, en daardie verskriklike wond, wat die spies oopgesny het, tussen sy ribbebene, tot in sy hart, hy vat sy hand en hy druk dit in daardie wond in. Toe hy dit voel, toe val hy soos 'n dooier aan Jesus' voete. Hy sê, my Here en my God. En hy kom daar eers tot bekering. Ongelowige Thomas. Ek wil afsluit, my tyd het gehardloop. Maar ek wil afsluit in die naam van Jesus. Laat jou geloof vanavond so sterk wees. En laat jy hierdie gedeelte van Filippense 2, van vers 1, ons moet nog deel gaan tot by vers 11, ek het nie eens daar gekom nie.
goodness, ek weet nie, maar laat die Heilige Gees, woehoe, ek is aan die brand, hier waar ek sit, dis nie laat ek myself een paar warm klappe geef nie, goodness, the fire burning in my soul, en luister, dis die liefde van die Heer vir julle. Daarom trek ek aan, daarom maak ek reg. Al is het koud, my voete hier waar ek sit, ek het skoen en kous, ijskoud, daar is die liefde daar ergens, ek kan niks help. Ek het die vuur van die Heer in orde. Maar luister, ek het julle lief, maar meer is al, Jesus het jou so lief. Hy het jou lief soos jy is. Want hy sal self met jou werk. Maar hy het jou te lief om jou te los soos jy is. Wil jy nie net vanavond wees, sê Here, verheerlik weer. Laat my blydskap volkome word. Daai 5%, daai wat amper niemand van weet nie. Here, vanaand herstel jy my in die naam van Jesus Christus. Mag die Here u seën. Ek bid nou. Kyk na hierdie skerm. Ek bid nou vir elkeen. Ek bid dat geheelende krag. Ek bid dat emosionele pyn en smart en vertroosting, liefdevolle vertroosting en teerheid wat jy nodig het. Ek bid nou dat het deur sal vloei reg deur hierdie. Ek glo dit. Het werk deur die gees. Dieselfde gees wat hier is, is daar by jou. In die naam van Jesus, selfs mense wat nou siek is, mense wat nou, strek net jou hand uit na hierdie sterre. In die naam van Jesus, spreek ek. In die naam van Jesus, spreek ek nou. Krag en geneesing, in die magtige naam van Jesus Christus. Mag die liefde van God, mag die genade van die Heer Jesus Christus, mag die Heilige Gees sy gemeenskap u toevul en met u bly en sy tot ons weer ontmoet in Jesus naam. Amen. Maranatha. Jesus, kom weer. As die Heere wil, dan kuier ons volgende dinsdag. Ek het morgen groot vergadering, die hele naweek, volgende week en dinsdag, die Heere wil, dan kuier ons saam. God bless you. Ek gloe die beker loop oor, want myne loop oor. Halleluja. I love you, ek is lief vir julle, ek is lief vir julle, ek is lief vir julle, dat ek het vir julle sê, terwyl ek asem in my longe het om het te sê. Ek gee om vir julle, julle is kostbaar vir die Here. En die Here seën u baie ryklik. En na hierdie aand gaan ons hoor van wonderwerke, ons gaan hoor van aanraking, ons gaan hoor van geweldige deurbraak. Ek weet het, ek weet as die Heilige Gees werk, en vanavond het die Heilige Gees gewerk. Amen. Die Heere seën u. Die seeraas roep heilig, o die seeraas roep heilig, die seeraas roep heilig, is die